jou job oor te vat. Oh, dis 'n fout, maar hulle wil dit nie hoor nie. Ek hoor jy gaan trou met 'n vegetariaan. Veterinary. Dis veearts en snykunde. Dis 'n dokter. Dit was 'n joke, toe. Mara. Ella, my naam is Ella. My ma noem Antie Mara. Dit beteken beter. Okay, Beril, gaan kom bys toe, gaan gesels so lank met worsie. Okay. Oom Groot Frik.